Here te dien. Hierdie begrafnisdiensies wat ons hou moet op 'n einde kom. Jesus se graf is leeg. Hy het opgestaan, hy leef. Ons dien 'n lewende en 'n waaragtige God. We serve a great big wonderful God. Kind van die Here, ek wil vandag 'n stelling maak. Ons moet nie wag vir ou Pinkster nie. Prepare yourself for something new. Ek is 'n ou Pinkster seun, so ek ken dit. Maar God sê ek maak alles nuut. Wat van die nuwe Pinkster? Ag, liewe Jesus, help net die mense vanmôre. There's a new touch of fire on my soul. There's a new touch of fire, kind van goed. Ons kan sit in vergadering hou oor alles wat verkeerd gegaan het, of ons kan go vertrek en sê we wait for the new touch of fire of your Holy Spirit. Ek gaan nie lang besig wees nie. Ek wil vanmôre, soos wat die Heilige Gees lei, wil ek vanmôre, ek glo vanmôre, iemand se tronkdeur gaan oop. Ek sal hierdie kant toe draai soos Pastoor Rolf sê. Ek glo vanmôre iemand se tronkdeur gaan oopgaan. Ek glo vanmôre iemand se boeye gaan afval. Nie volgende week, nie in die week na die diens nie oor 2 weke. Ek glo vanoggend, Jesus is vandag en gister en tot in alle ewigheid dieselfde. He is the same yesterday, today and forever. Ek glo vanmôre gaan iemand genees word. Here, wil julle nie vanmôre, Here gee vir hierdie mense vanmôre net 'n vuur wat in hulle binnekant gaan brand. Here, Lord, just stir up your Holy Spirit within everyone in this place. Raak excited oor God. Ek wil hê jy moet vanmôre vir jou omstandighede sê, I won't leave you like I came, in Jesus' name. Ek gee nie om waardeur jy gaan nie, ek kan vir jou niks doen nie, maar hy wat groter as ek is, hy is hier vanmôre en sy naam is Jesus. He is greater than, ekskuus as ek uit die kamer uit. Prys die naam van, jy moet wakker wees vandag hoor. Vandag gaan ek nie stil staan nie. Ek wil met jou saam lees uit die woord van die Here. Ek gaan vanmôre so 'n bietjie uit die Amplified uit lees, soos wat die Here op my hart lê. Johannes 8, vers 44 wil ek lees. Gaan ons weer na Johannes 10 toe. Dan vanaf vers 9 en dan gaan ons skrifgie in Johannes 14 lees en weer na Johannes 8 toe. So rond, mag ek dit aankondig. Johannes 8 vers 44 in die Amplified. Hy sê you are of your father. Hy praat nou met die ongelowige ouens hier, so en sê julle het die duiwel as julle vader. So dit is, praat nou nie met julle nie. Praat met ander ouens wat nie wil luister nie. So you are of your father, the devil, and it is your will to practice the lust and the cravenly desires which are characterized of your father. He was a murderer from the beginning and does not stand in the truth. Laat dit by jou insing. Hy staan nie in waarheid nie. Because there is no truth in him. When he speaks falsehood, he speaks what is natural to him. For he is a liar and the father of lies and of all that is false. So die duiwel is die vader van die leuns, in hom is geen waarheid nie, en as hy praat kan hy net jok. So hy kan nie, hy nie as 'n wit leentjie nie. Hy lieg. Hy kan nie in die waarheid staan nie, hy weerstaan die waarheid. So daar is geen manier, en hy's 'n moordenaar van die begin af. So hy wil jou doodmaak. Hy wil God se planne vir jou lewe doodmaak. Hy wil jou roeping doodmaak. Hy wil jou anointing doodmaak. Hy wil alles wat met die koninkryk van God te doen het. He wants to destroy. Hy haat die Here en hy haat jou wat Jesus lief het.
En selfs hulle wat nog nie Jesus aangeneem het nie. Hy haat hulle. Hoekom? Because they've been created in God's image. En die vyand soek nie dat mense na God toe moet kom nie. Hy soek nie dat mense moet genees wees nie. Hy soek nie dat mense verlos moet wees nie. Hy wil nie hê dat jy in oorwinning moet wees nie. Hy wil nie hê jy moet gelukkig wees nie. Hy wil nie hê jy moet die lewe geniet nie. En ek praat nou nie van soos wat ons het gedoen het voordat ons na die Here toe gekom het nie. Hy wil doodmaak. Johannes 10 vanaf vers 9 en 11. Jesus sê, so I am the door. Anyone who enters in through me will be saved. He will live. He will come in and he will go out freely, and he will find pastures. The thief comes only in order to steal and to kill and to destroy. I came that you may have and enjoy life, and have it in abundance to the full till it overflows. I am the good shepherd. The good shepherd risks and lay down his own life for his sheep. So Jesus sê, die dief kom net om te steel en te slag en te verwoes. As hierdie dinge in jou lewe teenwoordig is, dan weet jy, dit is nie goed nie. Dit is hartseer dat baie kinders van die Here die oomblik wanneer die dief kom en skade bring, dan blameer ons God. Here, ek weet nie hoekom doen die Here dit nie. Hoekom het God hierdie ding in my lewe toegelaat? There's a thief. Hy kom om te steel en te slag en te verwoes. Hy kom om jou dood te maak. En dan vertel hy jou, kyk wat laat God nou doen. He's a liar because in him there's no truth. Dan gaan ons verder. Johannes 14 vers 6. Johannes 14 vers 6. Jesus said to them, I am the way and the truth and the life. No one comes to the Father except through me. So ons het, voor ek verder gaan, ons het met twee dinge hierso te doen. Ons het met die leuen te doen en ons het met die waarheid te doen. Die vader van die leuns en die God wat waarheid is. In sy hele wese is God waarheid. En God kan nie lieg nie. En God is geen leuen nie, en as God gesê het, hy gaan dit doen, dan sal hy dit doen, want hy is 'n waarmaker van sy woord. As Jesus vanoggend hier sou staan, en hy sou sê, hier is 'n boom, en daar is nie 'n boom nie, dan volgende oomblik, dan staan die boom, want sy woorde is skepping. So God said there is something, it will be established, because he's in the truth. God is waarheid. Jesus sê, ek is die waarheid. Ek is die weg, en ek is die lewe. Die duiwel is die leenaar, en hy is die vader van die leuns. Johannes 8 vers 31 en 32, en dan gaan ons gou soos wat die gees van die Here lei. Johannes 8 vanaf vers 31 en vers 32. So Jesus said to those Jews who had believed in him, if you abide in my word, hold fast to my teachings and live in accordance with them, you are truly my disciples, and you will know the truth, and the truth will set you free. Wie is truth? I am the way, the truth, en die life. Snaaks dat ons die waarheid sal jou vry maak gebruik baie keer as ons iemand net so as 'n verskoning omdat ek te reguit is. Die waarheid so. But there's only one truth. His name is Jesus. In die opsig van hierdie, hy sê, as julle in my bly, my woorde in julle, ek is die weg en die waarheid. Wie gaan my vry maak? Iemand anders is 'n waarheid nie, want dan kan, there's only one truth that can set free. His name is Jesus. I am the way, the truth and the life. Iets moet nou by jou aangaan. There's only one truth
that can set you free for where you find yourself this morning. And that is Jesus. Daar is net een waarheid wat in hierdie wêreld ingekom het as die waarheid van alles, en dit is Jesus Christus is die waarheid. Hy is die deur, hy is die weg, hy is die waarheid, hy is die lewe, en dan aan die ander kant het ons die vyand wat gekom het om te steel en te slag en te verwoes, en hy kan glad nie in die waarheid wees nie, want in hom is geen waarheid nie. Hy is die vader van die leuns. Sondag aand by die intercessors en donderdag aand met die young adults, toe het ons so 'n bietjie aan hierdie oefening gevat, wat sê, wat se leuen is daar wat jy glo oor jouself, wat teen die woord van God is. En elke leuen is in elk geval teen die woord, maar daar is spesifieke goed. Maar ek wil vanmôre vir jou sê dat terwyl ek voorberei vanmôre, toe ervaar ek dat die Here sê, hierdie is dieselfde ding wat jy vanmôre moet bring, want hier is mense wat begin glo het aan 'n leuen van die vyand oor hulle lewe, waar die vyand vir jou gesê het, jy is so ver weg. Dat ek wil vanmôre sê, jy sit vanmôre iemand, en jy net al gesê, hoe ek verlang na die tyd wat ek gekoordans het voor die Here, en ek het tale gespreek, hoe ek verlang daarna, toe jy sien die gees van die Here begin beweeg vanmôre, toe sê, ek verlang terug na daardie, ek wens ek kan weer, so jy sien in die leuen van die vyand is om vir jou te sê, you will never reach that place again where you experience the glory of God. En ek wil vanmôre vir jou sê, dit is 'n leuen van die vyand wat nie wil hê jy moet vanmôre opstaan in die waarheid en sê, Here, ek kom vanmôre terug na die waarheid, wat ook al God sê, as God sê, ek gaan weer in die vuur van God staan. Oom Flippie, vanmôre wil ek vir jou sê, there's an anointing on your life, and the devil has come. He tried to silence you many times, but God says, I am about to raise you back into the calling that I've called you for many years ago. Ek wil vanmôre vir jou sê, moenie vanmôre God onderskat nie. Die Here sê vanmôre, die vyand het gekom om mense in deur leentals, things that you started to believe in your own spiritual life. Daar was 'n tyd wat ek kon gebid het, maar kan net nie meer daar uitkom nie. Wie sê jy kan nooit meer daar uitkom nie, as daar dan 'n deur is wat oop is, wat niemand kan sluit nie, en sy naam is Jesus. Hy sê niemand kan by die Vader uitkom nie. Weet jy dat God die Vader het vir jou drome? Weet jy dat God die Vader, hier waar jy vanmôre sit die Vader, en hy het dit droom oor jou, hy het 'n visie oor jou, hy het 'n plan vir jou, hy staan gereed met die emmers van heerlikheid om oor jou lewe uit te giet, die oomblik wanneer jy weer in die waarheid kom staan. Wat se waarheid? Jesus se waarheid. Vir elkeen wat glo, sal hierdie tekens volg. In my naam sal julle duiwels uitdryf. Julle sal die hande op die sieke lê, en hulle sal uitgesond word. Met nuwe tale sal julle spreek, sê die Here. Maar ek wil vanmôre vir jou sê, jy sit vanmôre en jy verlang op 'n stoepie. Ja, ek verlang na die ou Pinkster, en God sê vanmôre vir jou, but I've got something new. Maar pastoor, jy verstaan nie, ek is deur soveel dinge gewees. Ek weet nie hoe gaan ek ooit weer die joy hê nie. Ek weet nie hoe gaan ek ooit weer daai gevoel hê nie. Ek onthou, daar was 'n tyd gewees, is God dan nie dieselfde God wat hy was daai tyd, toe hy jou bonatuurlik uitgeruk het, uit die moddersluik uit? Is he not still the same God? Isn't it still the same Holy Spirit? Isn't it still the same Jesus? Dat is dit dieselfde gees van God, wat Jesus uit die dode uit opgewek het, wat in jou en my is, wat vanmôre sê, as die gees van God in jou is, dan sal hy ook hierdie sterflike liggaam lewendig maak. Van ons sit al jare, en ons begin Bisibama gebedjies bid. Ag Here, as dit U wil is, sal ek gesond word. Wys vir my, wanneer dit by genesing kom, waar is dit nie God se wil dat jy genees moet word nie? Geef my een skrif waar dit nie God se wil is dat jy moet genees word nie. As jy dit vir my kan wys, dan kan ons sê, okay, nee, ek was verkeerd. Waar is dit God se wil dat iemand in siekte moet wees? It's not God's will.
Dit is nie God se wil dat ek moet siek wees nie. Dit is nie God se wil dat ek in 'n tronk moet sit nie, want Jesus sê, die Gees van die Here is op my, omdat hy my gestuur het, om die gevangenes vry te laat, om die in die boeye los te laat, om aan die siekes te genesing te bring, om aan hierdie generasie te verkondig, die aangename jaar van die Here. Die enigste mense wat Jesus nie kon genees, was weens hulle eie ongeloof. Maar elke ene wat na Jesus toe gekom het, was genees. Is Jesus se bediening dan nou verby? Jy sien, die vyand laat ons glo aan leuns, because the devil doesn't want you in freedom. He doesn't want you in healing. Wat moet ek doen? Ek moet begin staan in die waarheid. Ek moet die waarheid begin praat. Die woord van die Here moet in my wees en sê, deur sy wonde is ek genees. Ek voel dit dalk nog nie, but I proclaim it. I will stand in the truth. Ja, maar die waarheid is, ek het seer. Nee, dit is die dinge wat voor oë is, maar die God se woord sê, ek kyk nie na wat voor oë is nie, maar ek roep die goed wat nie bestaan nie, asof dit bestaan. I will proclaim healing. Here, het ek ergens iets verkeerd gedoen dat ek siek is, daarom het jy die Gees van God om jou te oortuig oor iets, maar ek wil vanmôre vir jou sê, hoeveel mense het Jesus genees, wat nie gered was nie. Hoeveel sondaars het Jesus genees? Hy het wel vir hulle gesê, gaan heen en sondig nie meer nie, sodat iets ergers nie oor jou kom nie. So he didn't want them to stay in sin. Maar daar is geen ritueel oefen sessie wat hy gesê het, luister, my disippels is daar in die kerksaaltjie, gaan jy net eers vir 'n deliverance opleiding kursus en gaan kyk net dat al die bloedlynvloeke en generasievloeke en al hierdie goed is afgelê is, sodat jy dan kan, as jy al daai goed gedoen, dan kom jy. But in the name of Jesus, as die Seun van God jou vry maak, sal jy waarlik vry maak. Jy sien, die vyand wil nie hê dit moet so maklik wees soos om te glo nie. Jesus het dit nie moeilik gemaak nie. Hy het gesê, almal wat glo kom, almal wat honger het kom, almal wat dors het kom. Ons het dit ingewikkeld gemaak, maar jy moet eers hierdie kursus voltooi, sodat jy verstaan hoe genesing werk. Kyk, ek verstaan nou nog nie God se hart nie. Hoe kan hierdie groot amazing God vir 'n sondaar sterf op 'n kruis en vir hom sê, hier is vir jou lewe en lewe in oorvloed. Jy kan dit nie verstaan nie, jy moet dit glo. En dit is waar ons probleem is. We try to understand everything. You will never understand God in His fullness, but you need to believe that He is bigger than my weaknesses. He's bigger than my storms. He's bigger than my inability to understand Him. Ek kan nie die volheid van God tot vandag, hy surprise my nou nog. Want dink die Here, nou weet ek, nou het ek 'n openbaring, kom weer Here volgende week. Misschien daai openbaring was klein, he's amazing. Dan praat jy met ander, sê, ja, ons weet dit al lankal. Okay, but you will never come to the fullness of God. Maar God handel nie met my volgens wat ek ken nie. Hy handel met my volgens wat ek glo. Ja, maar, hy handel met jou volgens wat jy glo. It's not performance based. As dit jou performance was jy in elk geval in die moeilikheid. En ek ook. Ek wil vanmôre vir jou vra, kind van die Here, wat is dit wat jy vanmôre insit? Wat jy weet, die vyand het vir jou gesê, Lientjie, daar's nie 'n manier wat jy hiervoor sal kan staan en onder die krag en die salwing van die Here sange lei nie. Daar's nie 'n manier wat jy dit kan doen nie, want jy ken jouself. Hy kom ons so stilletjies hier in die oor. Lientjie, wat gaan die mense van jou dink as jy nou daar? Sê nou maar net jy maak 'n fout.
Sê nou maar net dit, sê nou maar net die gees van God raak oor jou vaardig. Omdat jy totaal geheel en al uitverkoop is aan hom en sê, Lord, I cannot do anything in my own power. Sê nou maar net goed, kom en hy surprise jou. Daardie oggend dan kry die pastoor 'n losluitjie. Kom nou, kind van die Here. Hier's nie een van ons wat hier is wat gekwalifiseer is in onsself om te sê ons kan deur God gebruik word nie. But God wants to use you. But the devil, jy sien, pastoor Roef sê mos dit ding altyd dat the devil never fights in nobody. Hoekom nie? Die vyand wil nie hê dat jy in die volheid van God kom nie. Hy wil vir jou vertel, ag, wat jy het nou jou hart vir die Here gegee, maar broer, dit gaan net 'n week last. Jy het hoeveel keer in die verlede geprobeer? 1 week. I give you 1 week, maybe 2. And when you start to believe the lie, that's when you have, dan jy moeilikheid. As jy die leenaar kan begin glo, het jy moeilikheid. Maar as jy sê, Here, it's not by power, not by might, but by your Holy Spirit. Want U wat die werk in my begin het, U is ook getrou en regverdig om dit te volg. Wil jy vir my sê, Jesus kan nie red en jou gered hou nie? Wil jy vir my sê, Jesus kan jou, hier voor julle staan iemand, wat seker nou al 26, 28 jaar, ek kan nie onthou nie, verlos is van alkohol en nikotien, en God het nie halwe werk gedoen nie, tot vandag toe, stink dit nog steeds vir my. Het ek baie keer voor dit in my eie krag probeer, baie keer, totdat Jesus, when I come to total surrender, believing that the cross is enough. Dit is nie die kruis en Jaco nie. Dit is nie Jesus en Jaco nie. Dit is nie ek en God en my pogings nie. Dit is Jesus. Dit is Jesus. Halleluja. Dit is Jesus. Dit is Jesus. Dit is Jesus vanmôre. Weet jy wat? Ons het die naam. Ons het Jesus so klein gemaak en ons probleme so groot gemaak. Ek het my geestelike storm so groot gemaak en my situasie is so groot en my verkoudheid is so groot en my teruggevallenheid is so groot en ek weet nie hoe gaan ek terugkom nie. Ek wil vanmôre vir jou sê, there is only one way. He is the light. He is the door. He is the truth. He is the light. Hy het gekom dat jy kan lewe hê and life abundantly. Pastoor, die Here moet my maar net krag gee om net deur hierdie dag te kom. Dis wat jy gaan kry. Want dis wat jy bely. Maar as jy begin opstaan en sê, I'm going to start to walk in the presence of God. Ek luister na iets. Weet jy wat die woord van die Here sê, dat die gawes van die Heilige Gees is onberoulik? And many people rely on the anointing to keep them going. Ek kan nog tale praat. Ek het nog die gawes, ek het nog dit. But they have lost the presence. Eina. Many people rely on the anointing. The anointing is not for me. The anointing is to serve in the kingdom. Die anointing is om ander te bedien. Anointing is nie vir my nie. Dis hoekom my sê, nie almal wat vir my sê, Here, Here nie. Here, ons het in U naam dat you can still have the anointing, but you can lose the presence. En baie van ons maak staat op die anointing. Sê, Here, ek soek die anointing. Lord, I want the anointing. I want to walk in the anointing. The anointing is just the overflow of the presence of God. The anointing is just a gift. It's not Him. But when you start to walk in the presence, hy sê, as julle in my bly, en julle my woorde in julle, if you walk in me, if you talk in me,
As julle woorde in my woorde in jou mond gaan wees, wat kom by jou mond uit, Lord, I just want to praise you. Lord, I just want to, hoe die vyand kom en hy maak jou moedeloos, God, I just want to praise you. I would just want to lift up your holy name. Want dan sê die vyand vir jou, jy gaan dit nie maak nie. Loof die Here, o my siel, en alles wat in my is, loof sy heilige naam, because I know who is walking with me. I know in whose presence and in whose company I am. En ek wil vanmôre vir jou sê, waar jy dink vanmôre, Here gee net vir my die anointing, laat die anointing net weer terugkom, en God sê nou, I want to restore my presence in your life, I want you to come in. Hy sê, as iemand my stem hoor, sal hy ingaan, en uitgaan, en wyding vind. And we need the presence of God. You need to spend time in the presence of God. You need to make time for the presence of God, not for the anointing. The anointing will come. The anointing will flow. But many people rely on the anointing and not the presence of God. But when you walk in the presence of God, His presence will cure the people. His presence will heal the sick. His presence will wanneer Jesus gekom het, hy het nie nodig gehad om vir hierdie duiwelbesetenis te sê, ek is Jesus nie. Hy kom net aangestap, sy teenwoordigheid maak dat hulle op die grond val. Here, wat het ons met U te doen? Het U nou gekom om ons voor die tyd te pyn? His presence. His presence. Touching Jesus is all that matters. Ek het kom op die einde van my woord. Ek wil vanmôre vir julle sê, baie van julle sit vanmôre in gevangenskap. Baie van julle sit met minder as wat God jou wil gee. Many of you are just satisfied, Here, ek wil net deur hierdie week kom. Maar hoe is dit lewe in oorvloed van lewe? To walk in the abundance of God's presence. To walk. Ja, en daar's 'n lang tyd wat ek ook gesê het, anointing, ek soek die anointing. En nou al wat ek soek is, God, I want your presence. I just want to be in your presence. Lord, I just want to stay in your presence. I just want more of you. Want die woord sê dan, Openbaring ook, ek sien dat jy al hierdie goeders doen, maar jy het jou eerste liefde verlaat. Alles is reg. Jy preek en jy doen alles reg en jy haal die wat verkeerd is en jy arbei vir my naam en jy word nie moeg nie en alles is reg. Die werk gaan aan. Maar jy maak nie meer tyd vir eerste liefde nie. En tog is dit die plek waar ek my vrede vind. Tog is dit die plek waar ek lewe vind. Dit is tog die plek. Hoekom? Want hy is die waarheid en die waarheid sal my vrymaak. En wanneer jy in die teenwoordigheid van God kom, raak jy bewus van wat verkeerd is ook in jou lewe. In the presence of God, you realize what is not right in your life. And then the truth comes, and He will set you free from the lies and the deceptions. But if you don't come to the truth, as jy in God se, onthou jy die eerste keer toe die Here jou gered het? Het enige iemand nodig gehad vir jou om te sê, wat moet jy los en wat moet jy nie los nie? Kom wees nou eerlik. Dink bietjie terug. Toe jy jou hart die eerste keer vir die Here gegee het, jy het sommer geweet wat soek God nie. Hoekom nie? Die waarheid. Wie se waarheid? Die pastoor se waarheid, die kerk se? Nee. God se waarheid. En wat het toe gebeur? Hy het jou vrygemaak. Hoekom sal die Here vir jou vrymaak as dit nie sy wil was nie? Praat nou nie van die religion goeders nie. Daarvan het die Here ons ook al vrygemaak. Dankie Here daarvoor. En baie van ons smag na meer. En ons wil probeer God oorreed om, ek wil vir jou sê, God's already on board. God se hart is dat jy vanmôre moet lewe hê, oorvloed van lewe, genees word. En ek wil jy staan op jou voete saam met my. Net daar waar jy is. En ek wil vanmôre heel eerste wil ek jou uitdaag
Dink aan dit wat die vyand gebruik om jou terug te hou. En sê vandag vir die vyand, hierdie leuen van jou oor my lewe kry vandag 'n einde. Elke minderwaardigheid, elke ek is nie goed genoeg nie, elke mense hou nie van my nie, elke ding van ek gaan nooit weer kan opstaan nie, ek sal nooit genees word nie, ek gaan nooit weer koor dans nie, ek gaan nooit weer tale praat nie, ek gaan nooit die krag van God meer beleef nie, whatever, you know. En ek wil hê jy moet dit ontken. Ontken die leuen. Sê ek weier om hierdie leuen oor my lewe verder te entertain. Sê vir die vyand, devil, you are a liar. Sê dit, maak dit ook, bely dit voor die Here. Here, ek is jammer, ek het hierdie leuen geglo. Ek is jammer, ek het hierdie leuen geglo. I understand what your will is for my life. And I believe it. And I take it with everything in me. Here, ek vat die waarheid. U waarheid. Nie die pastoor Jaco sin of 'n kerk sin of iemand se opinie nie, dit wat in u woord sê. I take this because your word is the truth. And it will not be out of my own strength. It will be by the power of the Holy Spirit. Nou wil ek jy begin dit oor jouself te proklameer. Sê, Here, ek vat dit. Ek vat restaurasie. Vader, ek kom nou in die naam van Jesus, kom ek teen elke leuen. In the name of Jesus, devil, I command you to release and leave every person, every stronghold. In the name of Jesus, you are broken. In Jesus' name. Every lie, I cancel it by the blood of Jesus and in the name of Jesus through the cross of Calvary. I come against every lie over every person, every sickness, every disease. In the name of Jesus, I command every person to be healed right now in Jesus' name. Not by my words, Lord, but by your words. We believe that it is yes and amen. Ons glo dat die woord is ja en amen. Here, ek vra vir hulle wat met depressie sukkel. Ek kom teen hierdie leuen van depressie en ek vra Here dat chemiese wanbalans in die brein herstel nou. Ek spreek lewe oor elkeen wat sukkel met depressie en ek spreek nou kalmte en restaurasie en heling. Ek kom vir nou Here teen elke maagprobleem in die naam van Jesus, elke maag, darmprobleme, maagfunksie. Ek sit jou hande daar waar jy nou pyn het. Elkeen wat een of ander kwaal het, sit jou hand daar waar jy die kwaal het. En sê Here, ek vat dit. Ek vat genesing. In die naam van Jesus, ek beveel elke breek om nou te genees. In Jesus' name, be healed in Jesus' name. Ek kom teen elke maagkondisie, every ulcer, you dry up right now in Jesus' name. I command this, Lord, that bowel movement start to normalize right now in the name of Jesus. Elke spasma probleem in die darmes, herstel ons nou in die naam van Jesus. Ons kom nou teen elke siekte, teen elke krankheid, in Jesus' naam. Lord, we speak life. I come against every bone disease. In Jesus' name, be healed and be set free right now in Jesus' name. I come against cancer. Cancer, I command you to dry up right now in Jesus' name. Every cancer, in Jesus' name. Jou gees van krankheid, die Here bestraf jou vanmôre. Bid Here dat dowe ore oopgaan. Elkeen met 'n gehoorprobleem, laat dit oopgaan. Here, elke oogprobleem, laat dit herstel. Here, elke senuwee siekte
In die naam van Jesus. Ek kom teen elke senuwee siekte. Ek beveel jou om te gaan. You have no right. Every sickness, elke siekte wat met die senuweestelsel te doen het, van die brein af, regdeur. Ek beveel die vyand om nou te gaan. Jou gees van krankheid, die bloed van Jesus is teen jou, die wonde van Christus is teen jou. Here, ek kom nou teen elke ene wat in hierdie plek is, wat sit met identiteit, krisis, 'n storm, Here, wat dit te doen het met, is ek goed genoeg? Is ek mooi genoeg? Wie is ek? Elke gees van verwerping, elke gees van minderwaardigheid. In the name of Jesus, I break the lies of the enemy over your life from today. Lord, every blood disease and every heart disease, in the name of Jesus. I speak life over you. Here, nou kom ek teen elke emosionele aanslag en geestelike aanslag wat mense in 'n toestand van verkoudheid en teruggevallenheid wil hou en hulle sukkel om geestelik te bid, hulle sukkel om Bybel te lees, hulle sukkel om geestelik deur. I come against the works of the enemy, every stronghold that the devil has brought up against the truth of God. In the name of Jesus, I command the stronghold to go. Elke vloek wat oor elkeen uitgespreek is, nou in Jesus naam word verbreek. Speak life, speak life. Ek wil hê jy moet nou begin opgewonde raak oor dit wat jy wil hê God moet doen. As dit in jou liggaam is, as dit in jou gees is, as dit in jou siel is, ek wil hê jy moenie kyk na wat jy sien of voel nie. Kyk na wat die waarheid is en begin opgewonde te raak en sê, Jesus, Jesus, dankie Jesus, dankie Jesus. Now it's time to rejoice. Dankie Jesus, dankie Jesus, ek vat dit. Dankie Jesus. Dankie Jesus, dankie Jesus, dankie dat my kind gaan inkom, Here, dankie dat my seun gered gaan word, dankie dat my dogter gaan inkom, dankie dat my kleinkinders gaan inkom, Here, dankie dat die Here vuur in hulle lewe aansteek, Kerabasitanarebe shakatriende, Ribaba bandulu kutrushtere behende, Renderebasitalabayendai, glory to Jesus, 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 in the name of Jesus. Halleluja, kind van die Here. Die Here is op die troon vanmôre. Moenie die duiwel glo nie. Die duiwel het die manier om 'n leuen so mooi te kan skilder, dat dit lyk so genuine. En hy sal die woord inbring op 'n verdraaide manier om jou te laat glo wel dit is seker God se wil. He will bring in the word. The devil will always use the word in a child of God's life. Luister baie mooi. Die duiwel gaan altyd die woord gebruik of iemand 'n ingesmokkelde broedertjie of sustertjie wat lyk soos die waarheid. Ek wil vanmôre vir jou sê, by their fruits you will know them. By their fruits you will know them. En die vyand stuur baie kere 'n broedertjie of 'n sustertjie om vir jou 'n woord te gee, en as hulle dit klaar sê, dan's dit dodelike gif wat jou in gevangenskap wil kom hou. Ek wil vanmôre sê, die Here sê, wie hulle wat sê ek het gesê en ek het nooit gesê nie. Wees versigtig na wie jy luister. Daarom sê die woord, moenie elke gees glo nie, maar stel hulle op die proef of dit uit God uit is. As die duiwel, maak nie saak of ek vandag vir jou kom en vir jou sê, die Here sê dis klaar met jou nie. You don't believe me, I'm not God. You will go to God and ask him for himself. Here, dis u woord. Maar u woord sê, ek sal jou nooit begewe en ek sal jou nooit verlaat nie. U woord sê dat ek is met jou tot aan die volëinding
van hierdie wêreld. Al gaan jy deur die dal van doodskaduwee, jy sal nie hoef enige onheil te vrees nie. Al gaan jy deur die waters, gaan ek saam met jou, en al gaan jy deur die vuur, dit sal jou nie skroei nie, want ek is met jou. Here, maar ek was ontrou, al was jy ontrou, ek bly getrou. Toets dit met die waarheid. There's only one truth, and it is Jesus. Vra dat die orkes na vorentoe sal kom.